Kommunikasie is moeilik. Spreuke 13 vers 3 sê: Wie sy mond bewaak, beskerm sy lewe. Wie sy lippe wyd oopmaak, vir hom wag daar ondergang. Dis belangrik dat ons werklik soos Christene leef in ons huise en huwelike. Dis so 'n slegte getuienis as ons 'n groot Christen by die kerk is, maar selfsugtig of onbeskof by die huis. Ongelukkig is Christendom juis by die huis die moeilikste. Verhoudings en kommunikasie bly maar ingewikkeld vir ongelowiges en gelowiges. Kom ons help mekaar dus oor die volgende aantal dae om liefdevol en effektief te kommunikeer ter wille van mekaar en die Here. Ons kan heel eerste bevestig dat mans en vroue tipies, dit geld nie vir almal nie, op verskillende maniere kommunikeer. Daar is byvoorbeeld bevind dat vroue meer praat as mans en dat hulle spraak ryker is aan woordeskat, konnotasies en betekenis. Vroue moet dus verstaan dat mans waarskynlik nie soos 'n vrou of 'n vriendin sal gesels nie. Mans weer moet meer moeite doen om met vroue te gesels. Kommunikasie is belangrik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om tyd te maak vir rustige en ontspanne gesels en mekaar se geselskap te geniet. So leer ons mekaar se wêrelde, behoeftes en verwagtinge ken en bou en verdiep ons verhouding. Amen. Die Here seën jou.